redenaarsouer, na aanleiding van die afgelopen kansvattercompetitie, en ek daarom baie video toesprake gekyk het ek besef, dat ek een verdere bijdrage kan lever tot die ontwikkeling van jou kind as spreker. Kom ek stuur vir julle 7 video's om julle verder te bemagtig. Die vraag wat die 7 video's sal beantwoord is as volg. Ek kan nie help om te wonder of jy en jou kind weet wat om te doen as jy resultate of repliek kry waarvan jy nie noodwendig hou nie. Ontdek ook hoe om die slaggate van die redenaarswereld te voorkom. Hoekom verskil beoordelaars van mekaar en hoe raak dit jou? Wat is dit wat die skrywer van 'n redenaars toespraak nooit mag doen nie? Ontdek ook of humor met 'n redenaars toespraak enigszins belangrik is of nie, en wat alles as humor kan kwalificeer. Laastens, maar nie die minste nie, hoe lank is 'n inleiding veronderstel om te wees, en ontdek wat jy kan doen om 'n inleiding meer trefkrag te gee. Belê in hierdie 7 video's vir slegs R450. Al wat nou oorbly is, laat weet my wanneer ek hierdie waardevolle pitkos vir jou kan begin stuur.